Right, so hulle sê mos op die einde van die dag, as jy wil kommersieel beesboer, kort jy mos 'n paar bulle. Anders sukkel jy maar eintlik net met koeie wat vrek. So hier agter my staan 'n man wat nou bekend in die teelbedryf is. Hier langs ons staan 'n pragtige bul. Ons gaan 'n bietjie vir hom vra, maar wie is hy? Wat doen hy? En hoekom sy beeste? Kom ons gaan luister 'n bietjie in. Hallo Hugo, hoe gaan dit met jou? Daar's hy, lekker jou maat. Nee, kyk, ons kan nie kla nie. Kyk waar staan ons. Ja. So ons is nou hier by die Amalia Verse skou. Dit was mos nou die ou Wes-Transvaal se skou wat hulle nou weer begin op die planke bring het. Ja. En hierso staan, ek sê altyd dis 'n bees met kort bene, maar dit is 'n bees met kort bene. Ja. Pragtige billetjie. Vertel my 'n bietjie, wie is jy en van waar af kom jy en waarmee boer jy? Ja, man, ek is Hugo Viljoen. Ons is van Swaaier omgewing. En ja, ons het nou maar besluit om vandag in te val hier by Amalia se verse skou. En ja, ons dink is 'n oulike inisiatief en dit help met ons bietjie bemarking. Is maar moeilik om in 'n groot mark om 'n verskil te probeer maak. Maar ja, ons maak bietjie bulle groot en ons hou elke jaar ons produksieveiling en ja, ons is hierdie jaar al by ons derde veiling. Ons sien baie uit daarna. Ons bulle lyk tops en alles lyk mooi en ja, ons vat hom maar daarvan af. Dis maar wat ek hier ook kan sê. Ek het op 'n stadium toe begin ek sommer stres, want ek het gedog julle het die verkeerde plaatjie gekry, want dis verse skou en hierso staan nou bulle. Maar toe hoor ek julle is daarom nie ingeskryf by die skou nie. Ja. Maar vertel my bietjie, hoekom julle bulle? Wat maak julle bulle nou anders as jou standaard teelers? Want dit is op die einde van die dag 'n vraag wat 'n boer vra. Hoekom het hy die moeite doen om met jou gesels in plaas van net 'n groter naam? Ja, ag maar ja, ek dink elkeen van ons probeer maar die beste bil vir 'n ou te bied. Ek meen vir myself ook, ek meen ons gebruik van ons eie bulle en ons eie kuddes. So ek dink ons ag dit is maar en is 'n passie, verstaan. Ons wil 'n ding beter maak. Alles gaan maar oor gene. Ek meen jy kan sien die bil self, dit is hy praat vir homself. Ons gaan na gene en ons kyk na die regte gene wat goeie resultate lewer. So ag ek dink ons probeer regtig 'n verskil maak in ons ras en ons probeer alles beter maak en om altyd by die groot ouens te koop is net te sê, jy kry die beste bil daar nie, want jy betaal maar baie vir hom daar. Maar ag, ons is nog aan die onderkant van dit alles, maar ag, ek glo ons is daar en ons probeer dit maak, maar is maar 'n moeilike ding en is 'n lang proses, maar ons, ja, dis lekker en dit is, ja, dit is vir ons 'n elke dag ding, verstaan. En ons groei nog steeds daarin. Ons weet nie alles nie, ons probeer ons bes. Maar dit gee vir my sommer 'n bietjie rusting in die hart, want as iemand vir my sê neem maar hulle weer, dan sê ek, okay, jy weet eintlik nie hoe min jy weet nie. Ja. Maar as ek nou as 'n boer vir jou die vraag vra, ek kom na jou toe, ek koop 'n bil, ek wil sê nou maar 'n bietjie meer breedte in my kudde inbring, bietjie meer daai tipe goeders. Is dit wat ek by jou kry? 'n Werklike verbetering op jou stoet op die einde van die dag, in jou kudde? Ag kyk, ons gaan deur baie prosesse by ons Mara en alles en die keerders, ek moet vir jou sê, ek dink van die hardste kerings is maar by ons Mara se kerings en al die beesrasse. Nou niks weggevat van enige iemand nie, maar ek dink dit is seker van die strengste kerings en ag ek wil vir jou sê, as daar 'n B op 'n bil se blad is, dan is daai bil die moeite werd. Ek glo regtig daarin en ag net die kerings waardeur ons gaan is regtig, dis nie vir sissies nie. Nee, dit is so, maar baie dankie dat ek gou vinnig met jou kon gesels en die goed lyk regtig mooi en sterkte met die toekoms. Baie dankie man, ek waardeer. Right, so daar het jy dit op die einde van die dag is, hierdie is 'n bil geteel deur 'n boer vir 'n boer. Dit is nie iemand wat 100% net vaskyk in die geld en die veilings en die daai tipe goeders nie. Hy wil werklik 'n verskil maak. So linkie bo of hier onder sy kontakbesonderhede as 'n bietjie in die hande wil kom en bietjie wil kyk na sy bulle en dan maak hy so. Dit is Farm Spice, oor en uit.